mKidz, here we go. Here we go, mKidz, here we go. Hi julle, ek is so excited dat ons nou begin met mKidz. Is julle reg? Sal julle dit saam met my doen? Here we go, mKidz, here we go. Kom ons begin. Sjoe, daar het baie gebeur op daardie dag toe Jesus gekruisig is. Die mense het geroep, kruisig hom. Crucify him. Pontius Pilatus, wat die besluit oor Jesus se lewe moes neem, moes nogal sleg gevoel het oor Jesus wat onskuldig was en toe tog gekruisig was. I am innocent of the blood of this just person. See ye to it. Petrus, sy disippels, moes baie hartseer gewees het. Nadat hy 3 keer gesê het dat hy nie vir Jesus ken nie. Sy moed het toe nie lank gehou nie. Maria het seker gehuil soos sy langs haar seun Jesus Golgotha toe gestap het en hom nie eers kon help nie. Die soldate het gespot. Jesus het uitgeroep, vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit was 'n baie moeilike, verskriklike dag, maar dankie Jesus, dat ek vandag kan sê, dis Vrydag, dis hartseer, dis baie erg, maar Sondag kom verseker, hy het die dood oorwin. Hallo julle, kom ons lees saam. Matteus 27 vers 31 tot 35. Daarna het hulle die pad gevat na die plek toe waar hulle gewoonlik die mense gekruisig het. Op pad kry hulle vir Simon. Hy het uit Cherese in Afrika gekom. Voor hy hom kom kry, moes hy Jesus se kruis verder dra. So is hulle na die plek wat Golgotha, oftewel plek van die kopbeen genoem is. Hulle wou vir Jesus wyn wat met galbitter kruie gemeng is, as pynstiller gee. Toe Jesus dit proe, wou hy dit nie drink nie. Hulle het Jesus toe daar gekruisig. Kruisiging is vir ons 'n teken van Jesus se liefde vir ons. Die kruisiging beteken vir ons dat Jesus ons altyd vergewe. Jy hoef nooit te bekommer dat jy nie goed genoeg is nie, want Jesus het jou geken voordat jy selfs gebore was en besluit jy is waardevol en spesiaal. Jy hoef nooit bang te wees dat dit wat jy dalk al gedoen het, gesê het of gedink het, te groot of te erg is om nog Jesus se kind te wees nie. Want hy het seker gemaak dat jy vergewe is vir alles toe hy homself vir ons sonde gegee het. Goeie Vrydag is verseker 'n hartseer dag, omdat Jesus doodgemaak is. Alhoewel hy dit glad nie verdien het nie, maar Goeie Vrydag is ook 'n dag waarop ons diep geliefd kan voel, want dit was vir ons. En dan is vandag ook 'n dag vol hoop en wag, want ons weet, Sondag kom. Jesus het die dood oorwin. Hy is almagtig. Hy het nie in die graf gebly nie en ons is nie alleen nie. Hy is by ons. Maak 'n kruisie en laat dit vir jou vandag en elke dag 'n simbool van Jesus se liefde wees. Hier is 'n idee van hoe jy dit kan doen.
Dis Vrydag. Dis hartseer. Dis erg. Maar Sondag kom. Hierdie ware storie eindig nie by die kruis nie. Dit eindig nie in hartseer nie. Wag vir Sondag. Jesus wen en ons gaan saam feesvier. Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat U aan die kruis gesterf het. Dat U vir my en vir elkeen van ons aan die kruis gesterf het. Dankie vir die liefde wat oneindig groot is. In Jesus naam, amen. Baie julle.